goeiedag, ek wil nou vir jou 'n gebed doen, 'n gebed vir jou vir nou. Here sê ek moet nou 'n gebed doen, daar's mense wat hom nodig het, daar's mense wat vanmôre moedeloos voel, daar's mense wat voel, Here, waar is U? Here, sien U my raak? En ek wil net vandag vir jou sê, God is met jou. God hoor jou, God sien jou raak en al is hierdie gebed net vir jou, is dit omdat die Here jou liefhet en jou raak sien. Vader, ek kom spreek guns en seën oor elkeen wat hierdie boodskap hoor. Ek kom seën vanmôre elkeen wat U nodig het, wat vra, Vader, asseblief sien my raak. Here, ek het U nodig. Here, ek bely my afhanklikheid teenoor U. Ek kom in U môre uur, ek spreek genesing waar genesing nodig is, ek spreek voorsiening waar voorsiening nodig is, ek spreek lewe waar lewe nodig is, ek spreek uitkoms waar uitkoms nodig is, ek spreek verlossing waar verlossing nodig is, ek spreek vanmôre die seën van die Here mildelik af oor elkeen wat hierdie boodskap hoor, elkeen wat vanmôre voel, Here, ek het U nodig, kom vat hulle hand vanmôre, druk hulle teen die bors vas soos die disipel teen die bors gaan lê het, dat hulle kan weet en voel vanmôre, U is vir hulle God van naby. Raak nou elkeen aan, versterk elkeen, geef hulle moed, geef hulle krag. Ek wil vandag vir jou sê, hou moed, God bly in beheer. Al is jou omstandighede hoe moeilik, God is en bly in beheer. Die Here sien jou raak, die Here versterk jou, liefde groete, share die boodskap, dat mense oop kan kry. Die Here seën u, tot ziens.